ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده. Wee elke lasteraar, kwaadspreker, wat rykdom vergaar en dit telke male oor en oor tel. يحسب أن ماله أخلده. En meen dat sy rykdom hom vir ewig sal baat. كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة. Nee, hy sal in die malende meel gewerp word. En wat sal u laat verstaan wat die malende meel is? وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. En wat sal u laat verstaan wat die malende meel is? Dit is die vuur wat Allah aangesteek het, en waarvan die brandstof harte is. إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. Voorwaar, dit omsluit hulle in uitgestrekte kolome.